Hier is een kort herzieningsvideokie van al die inkomste aansuiverings. Die eerste enigie wat ek vir julle gaan doen, ek gaan eerst een voorbeeldje doen, net om die concept te verduidelik of te herzien, en dan gaan ek vir julle voorbeeldje uit een van die ou vraagstelle, of die voorbeeld vraagstelle wat ek vir julle uitgedeel het, wys, hoe jy dit daar so hanteer. Enige inkomste wat ons mee te doen kry, kan opgelopen inkomsten of een ander naam vir dit is inkomsten ontvangbaar. Wees, so jy moet nou maar dit aanpas tot wat inkomsten in die scenario gegee word. Ok, in hierdie voorbeeld wat hulle het, het hulle gesê dat hier is R2000 per maand en dit is net betaald tot einde januari. Ok, dan gaan tel jy nou, dan gaan sien jy ons finansiële jaar is van 1 maart tot einde februari. Met ander woorde, as hulle tot einde januari betaal het tot hier, dan beteken dit, ons het nog nie die geld ontvang vir februari nie. So februari maand, sy geldjie is nog uitstaande. Hulle kan ook vir jou sê dat die volle hier vir die finansiële tydperk is nie ontvang nie, en niks verder vir jou sê nie, en vir jou wys dat in die proefbalans, dat jou huurinkomste 22.000 is, hulle kan ook vir jou sê, dis net vir 11 maande betaal, en dan moet jy gaan die 22.000 vat, en het gaan deel met 11, om te sien wat is die maandelikse huur gewees, en dan sien jy dit is 2000, sodat jy weet wat die bedrag hier vir die maand wat uitstaande is, moet wees, of hulle kan maar net vir jou sê dat die huur vir februari wat R2000 is, is nog nie ontvang nie. Daar is verskillende maniere hoe hulle het kan doen, dis hoe hierdie enetjie sou lyk. Jou huidige saldo van huurinkomste was R22000, want tot en met daar is dit wat jy ontvang het. En die R2000, dis ook om het makkeliker om die inkomste, sodra jy sien dis 'n inkomste, dan gaan trek jy die teerrekening van sê nou maar huurinkomste, en dan weet jy die ander enetjie gaan of met ander woorde het gaan opgelope inkomste wees, of het gaan inkomste vooruit ontvang wees, een van die twee. Dan gaan kyk jy ook eruit, ons moet nog ontvang, so dit is inkomste ontvangbaar of opgelope inkomste, en met ander woorde, die R2000 wat ons nog nie ontvang het nie, moet ons by die saldo gaan tel. En sodra ons hom by moet tel, moet ons hom aan die selfde kant van die saldo gaan skryf. So ons vat die 2000 en ons gaan krediet hier inkomste met dit, en dan weet ons, as ons hom hier gekrediet het, moet ons die ander rekening gaan debiet met die bedrag. So jou algemene joernaal lyk soos volg, dit gaan wees debiet hier inkomste, debiet opgelope inkomste en krediet hier inkomste, al twee met die R2000. Let net op dat hierdie is 'n tydelike bate. Ek het hier ook vir julle aangedui dat opgelope inkomste is 'n bate. As enige iemand wat ons nog geld skuld, ons word geld geskuld vir hierdie huurinkomste en daarom is dit 'n bate. Ek noem dit net vir julle want hulle kan vir jou so 'n vragie sit in 'n EBL. Maar hierdie word ook presies dieselfde gedoen in die aansuiverings voor die finansiële state. So dit is hoe die algemene joernaal sou lyk en dis die teerrekening wat sou gebeur het. Jy sou dit ook dan die R2000, as jy die inkomste staat sou moes gedoen het, sou jy die R2000 by gaan tel het in hakies by hier inkomste en die opgelope inkomste sou gewees het by handels en ander debiteer omrede mense ons nog die geld skuld en dit is dan 'n tydelike bate. Ok, die aansuivering hier was van die voorbeeld vraagstel nommer 1 bladsy 5, so dis vraag 2 wat die inkomste staat was, sy aansuivering nommer F. Ok, hulle sê vir jou, die vaste deposito is op 1 maart 2017 by ABBA Bank belê, rente op die vaste deposito is slegs vir 9 maande ontvang, voorsien vir uitstaande rente. Nou kan jy nie, jy het nie al die inligting hier nie, so jy moet gaan nie, so het ek vir julle die uittrek so uit die proefbalans uit gaan haal, so jy moet die inligting hier so gaan soek, en is eintlik twee maniere hoe jy die inligting sou kon bymekaar maak uit die proefbalans.
Eerstens 1 maart 2017, wat hulle hierso van praat, dit is in die begin van die financiële jaar, want ons financiële jaar eindig 28 februari 2018, so hy gaan weer 1 maart die volgende financiële jaar begin. En so ons weet, dit was een belegging vir die hele jaar, so dis 12 maanden. Nou sê hulle, ons het nog net vir 9 maanden geldjies ontvang. So jy kan nou gaan, en jy kan of hierdie rente op vaste deposito bedrag hierso onder, gaan vat, en jy kan dit gaan deel met, jy kan dit gaan deel met die 9 maanden wat jy reeds ontvang het. Jy deel dit met 9 en dan maal jy die antwoord met hoeveel maanden bly daar nou oor van die 9, van die 12 as 9 voorbij is, nog 3 maanden en dit dan gaan maal, want daar gaan vir jou gee wat het per maand sy rente is en dan maal jy dit met 3. En dan gee dit vir jou, dis 1400 rand wat nog kort. Ok, so jy kan of die gebruik het, of hulle gee by een ander plekje vir jou nog inligting, wat hulle vir jou sê, die vaste deposito is 7% per jaar. So met ander woorde, jy kan daar nou gegaan het en gesê het, en hierdie bedrag hier so gebruik het, en gesê het, 80.000 maal 7%, en hoeveel maanden kort ons nog? Ons kort nog 3 maanden. So, so 3 uit die 12 maanden wat ons nog kort. En dit sal vir jou ook diezelfde bedrag gegee. So enige een van hierdie methodes om die bedrag uit te gaan werken, het is reg. En dan gaan ek nou vir julle wys hoe die teerekening sal lyk. Ok, so jy het jou klein teerekeningjie se trek, jy sit sommer die saaldoekie daarin. Dit is een opgelope inkomste, let op, dat hulle nie hier so gewoonlik sê hulle vir jou, die rente word gekapitaliseer of word nie gekapitaliseer nie. Maar jou keyword hier so, wat jy weet, dit word nie gekapitaliseer of by die vaste depositose bedrag getel nie. Want jy kan sien, die 80.000 is nog steeds 80.000, hulle het nie snaakse bedrag daarby getel nie, dit is een baie ronde bedrag. Maar wat hulle hier vir jou sê, hulle sê, die rente op vaste deposito is slegs vir 9 maande ontvang. So ons het reeds die rente ontvang. So met ander woorde, elke keer wanneer dit uitbetaal, dan ontvang ons dit. Dit word nie gekapitaliseer teen die vaste deposito belegging self nie. So een rede omdat hulle gesê het, ons het dit ontvang, dis jou keyword gewees, dat jy weet, dit word nie gekapitaliseer nie. So hoe dit nou sal lyk, is, jy sal dan hier so die 1400 hier gaan bytel, want dit moet bykom, en dan opgelope inkomste, met ander woorde, ons moet nog die res ontvang, want ons het 9 maanden reeds ontvang. So dis een inkomste wat ontvangbaar is, of dis een opgelope inkomste. En ek skryf sommer nou maar net afkortingkies hier so, want dis mos nou maar net vir onself. So in die waarheid sal opgelope inkomste by jou nota nommer 5 wees, so dit sal by nota 5, wat jou handels en ander debiteure is, en ongeteken word, en hierdie sal by jou rente inkomste nota, wat nota 1 is, bygetel word, in jou inkomste staat. So dit is opgelope inkomste.